Goedemorgen allemaal, dit is so goed om zo met jou vanochtend te wees. Ons is een lekker groepje wat hier bij elkaar is, ons wacht zo so voor allemaal om aan te sluiten. Kathy, ik zie voor jou, Junai, jij was vanochtend eerste geweest. Ik weet niet waar is Koos vanochtend, nee, hy gaan seker net nou hier later inval, want hij is altijd eerste. Hallo Ricky, hallo Jolandi, Clary, Felicity, Hendrik. Het is goed om elkeen van jullie te zien en om die ochtend weer zo met jullie te kunnen beginnen. Ons is so in die, daar word gepraat van die Heilige Week, dis die week wat ons vier, die week voor Jesus' kruisiging en alles wat toe gebeur het, en ek vertrou dat dit vir jou een goeie week is. Ek is sommer in afwachting vir vanoggend se oordenking ook, want ek glo dat dit vanoggend tot jou gaan spreek. Ek wil sommer vir jou nou al kans gee, terwyl ons so begin. Ons gaan vanochtend gebedsversoeken doen. Ek wil baie graag vanochtend saam met julle bid. En as jy vanochtend gebedsversoeken het, dan is jy welkom om dit te deel. Op die kommentaarboksie kan jy skryf en dan gaan ons vanochtend vir jou bid. Jy is welkom om dit te doen. Koos is uiteindelijk hier. Nou kan ons begin. Hallo Bennett, lekker om jou te sien. Ja, goed dat jy hier is vanochtend. Het is goed dat jij ook in die omgeving is op die oomblik en nie bezig is om ver weg te wees nie, denk ek. Ek probeer nou onthou wat jy zondag vir my gesê het. Ja, goed om so met elkeen van julle te wees. Hallo Wilma. Ek noem net weer, ons gaan vanochtend gebedsversoeken doen, so jy is welkom om enige gebedsversoek wat jy het, om die kommentaarboks te skryf en dan wil ek vanochtend vir jou bid. So, ons gesels vanochtend oor een interessante gedeelte in die Bybel, een interessante ontmoeting wat Jesus gehad het. En hierdie ontmoeting help ons om Jesus en wie hy is beter te verstaan, maar dis een wat ons makkelijk verkeerd verstaan, ook wat ons makkelijk die mekaar maak en sê, dit voel so'n bietjie uit karakter uit van Jesus wat ons hier lees. So, kom ons lees saam in Markus 7 van vers 25 af. Dis die verhaal van die Syro-Fenisiese vrou en Jesus. So, in Markus 7 vers 25 af, lees ons, een vrou wie sy dochterkie, een onrein gees, in haar gehad het, het dadelijk gehoor Jesus is daar. Sy het gekom en sy het voor Jesus gekniel. Sy was een Griekse vrou wat in Syro-Fenisie gebore is. Sy het aangehou om vir Jesus te vra om die duivel uit haar dochter te jaag. En hier kom die interessante gedeelte wat het so amper uit karakter uitvoel van hoe ons Jesus verstaan. Maar Jesus het vir haar gesê, die Jode is die kinders van God. Hulle moet eers klaar eet. Die heidene is soos die hondjies wat buite is. Hulle moet wag, want dit is nie reg om die kinderse brood te vat en vir die hondjies te gooi nie. Nou, iewers in die afgelope maand of twee, weet ek dat ons in 'n preek hiervan gepraat het. Dit was met die kampvuur stories waar ons oor die gelykenisse gepraat het. Toe het ons gepraat oor Jesus wat sy bediening eers na die Jode toe gegaan het, en toe het die Jode hom verwerp, en ons sien dat dit deur die profesie so opgeskryf is. Die Jesus se bediening het eers na die Jode toe gegaan, toe die Jode hom verwerp, en toe dit weier gegaan. En selfs Paulus sien ons in sy bediening, en Petrus in sy bediening, dat hulle dieselfde volgorde gevolg het. So hulle het ook eers gegaan na die sinagoges toe en daar geleer en die Jode geleer. En as hulle klaar daar geleer het, as hulle in het dorp gekom het en hulle klaar vir die Jode in die sinagoges geleer, dan sou hulle na die res van die mense toe gaan. En dis wat Jesus hier sê. Hy sê, ek het eerste gekom vir die Jode. Dis nie jou beurt nie. Jou beurt sal kom, want hy sê, die kinders moet eers eet voor die hondjies kan eet. Hy sê, jou beurt sal kom, maar nie nou nie. En hoor hoe antwoord hier die vrou hom, onthou sy vra nou vir hom, my dogter is, word gepla deur 'n onrein gees, en sy kom vra vir hom, om haar dogter te bevry. Die vrou het vir Jesus gesê, dit is reg, Here, maar ook die hondjies onder die tafel eet van die krummels wat afval, wanneer die kinders eet. Jesus het toe vir haar gesê, jy het goed geantwoord, jy kan huis toe gaan, want die duivel het al klaar uit jou dogter uitgegaan. Die vrou het weggegaan. Toe sy by die huis kom, het sy gesien haar kind lê op die bed,
en die duivel het klaar weggegaan. So, kyk gebeur hier, op grond van hierdie vrou se antwoord, soos hy het gesê, die hondjies eet, terwyl die kinders eet, is daar tog hondjies wat onder die tafel van die krummels eet, en op grond van hierdie antwoord, sê Jesus toe vir, jy het goed geantwoord. So, ons kon dit selfs vertaal soos, wow, wat 'n antwoord, uitstekende antwoord. Soos, jy het goed geantwoord, asof die vrou geredeneer het met Jesus. En toe sê hy vir, dit waarvoor jy gevra het, of dit dan waarvoor jy gebid het, sal gebeur. En dis hoekom ek vanoggend saam met jou wil bid, Henry, en ek sien, jy sê ons kan vanoggend vir die mense in Oekraïne bid, en ons gaan dit verseker doen. So ons praat vanoggend oor hierdie staan voor God, en om vra vir iets, soos wat hierdie vrou gevra het, en met die selfgeldendheid waarmee hierdie vrou dit vir hom gevra het. So ons leef in 'n wêreld, en my geslag, die millennial geslag, word vooral hiervan aangekla, maar ek dink dit is al deel van ons hele kultuur, dat ons glo dat mense regte het. So, ons glo in menseregte, en baie keer sal mense vra vir iets, of aanspraak maak op iets, omdat mense sal vra vir iets, of aanspraak maak op iets, omdat hulle glo dat dit hulle reg is. So, hulle sal sê, ek het die reg tot onderwys, ek het die reg om te gaan studeer. Ek sê nou hulle, maar eintlik ons nie. Ons sal sê, ek het die reg tot skoon water. Ons het gisteraand load shedding gehad. Ek het die reg om altyd elektrisiteit te kry, want ek betaal dan vir my elektrisiteit. Ek het die reg om te vra hiervoor. Ek mag hiervoor vra. En eintlik kom hierdie vrou tot nou voor Jesus en sy sê vir hom, Here, ek vra vir u dat u hierdie vir my sal doen. En eintlik antwoord Jesus haar, en dit sluit so mooi aan by die reeks waarmee ons tans besig is, wat sê, wat verdien ons eintlik? Jesus sê vir haar, jy verdien dit nie nou nie, dis nie nou jou beurt nie, dis nie nou jou reg nie, jy het niks om op te staan nie, jou volk aanbid nie God nie, aanbid nie Jahwe nie, en daarom mag ek, of nie mag nie, daarom gaan ek nie nou vir jou gee wat jy vra nie. En hoor wat antwoord sy dan toe vir Jesus, want Jesus het ons daarvoor gesê, ek gee die brood vir die kinders en die krummels gaan later vir die hondjies gegee word, en jy is eintlik een van die hondjies. En sy sê vir Jesus, Jesus, die hondjies kan daarom van die vloer van die krummels eet. Wat sê sy vir Jesus? Sy staan nie op haar reg as sy dit vir Jesus vra nie. So sy sê nie vir Jesus, Here, ek verdien beter. Here, maar ek het dan nou geloof. Here, maar hoekom sê jy, ek is soos die res van my volk? Ek verdien beter as dit. Dis nie wat sy sê nie. Sy sê, eintlik, ek stem saam. Ek verdien dit nie. Ek verdien dit nie. As ek dit sê, dan dink ek aan my eie pa, as hy gebid het, het hy altyd so'n sinnetjie gehad waarmee hy eindig. Dan sê hy, nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit die genade. Miskien het jy, gebruik jy daai sinnetjie ook. Maar dink jy daaroor, as jy daar die sinnetjie sê, oor wat die betekenis daarvan is, ek verdien dit nie, dis wat sy sê, ek is 'n hondjie, ek stem saam, Jesus, ek is 'n hondjie, maar, u goedheid, en u krag, is genoeg, vir die kinders, en vir die hondjies, daar is genoeg brood, om van te eet, dat die kinders dit kan kry, en die hondjies dit kan kry, so sy staan nie, op haar eie waardigheid, en haar eie verdienste nie, sy staan op Jesus se goedheid. Sy sê, Jesus, ek weet, daar is genoeg van u goedheid, en omdat daar genoeg is van u goedheid, omdat ek weet, u kan hierdie doen, vra ek dit vir u. En ek wil vanoggend, wil ek so saam met jou bid, en ek wil saam met jou in geloof staan, en sê, Here, ons staan vandag op u goedheid, en ek sien, Henry, jy het gevra dat ons bid vir die mense in Oekraïne. Jonai, ons sal vanoggend bid vir jou, dat jy regtig Jesus se liefde sal beleef, en dat jy sy liefde sal voel vanoggend. Koos, ons bid saam oor ons eie landse paaie, oor Paasnaweek. Ons bid vanoggend saam vir al hierdie sake, en ek hoop dat daar nog so een of twee van julle is, wat vanoggend hier sal deelneem.
wat vanochtend sal beleef ook, hoe die Here vir jou so aanraak. Jy is welkom om nog 'n kommentaar of twee te skryf, dat ons saam kan bid. Maar kom ons bid vanochtend saam en ons bely vanochtend die Here se goedheid. Here Jesus, U het aan die kruis op Golgotha vir ons U hart kom wys, Here, dat U vir ons kom gee dit wat ons nie verdien nie. En soos wat ons hier vanochtend saam voor U is, Here, ons verdien eintlik maar niks nie. Ons het niks om op te staan nie. Here, selfs al kom ons 'n klomp reeltjies na, Here. Selfs al sit ons elke Sondag in die kerk en al doen ons getrou Bybelstudie en al gee ons en al doen ons wat, Here, staan ons nog steeds op U goedheid, Here. Doen ons nog steeds dit wat ons doen uit dankbaarheid. Niks wat ons doen kan ooit maak dat ons U liefde en U goedheid verdien nie. Here, en dan staan ons vanochtend en ons maak staat op U goedheid. Vader, en dan bid ek vanochtend vir Jonay. Ek bid, Here, dat sy in hierdie oomblik sal beleef, Here, hoe U haar styf vashou. Here, dat U liefde vir haar regte realiteit sal wees. Dat sy sal beleef, Here Jesus, hoe U haar nou deur die werking van die Gees aanraak en 'n verskil maak, Here, en dat sy net so intens bewus sal wees. Ek bid ook vir elkeen wat inskakel vanochtend, al het hulle nie vanochtend gedeel nie, bid ek vir elkeen wat inskakel, dat hulle U liefde sal beleef, Here. In die donker tye het ons nodig, Here, dat ons nie net sal verstaan van U goedheid nie, dat ons nie net, dit nie net in ons kop sal wees nie, Here, maar dat dit sal afsak tot in ons harte in, dat ons harte veranderd sal wees. Ek bid, Here, dat dit die waarheid vir ons sal wees. En dan bid ons, Here, in ons land, op grond van U goedheid, bid ons vir elkeen wat reis oor hierdie naweek, oor Paasnaweek, bid ons, Here Jesus, dat U engele sal stuur om mense veilig te hou. Here Jesus, dat daar nie onnodige lewensverlies sal wees nie, Here, dat daar nie maas en paas en kinders en oupas en ouma sal wees wat weggeruk word deur ongelukke op die paaie nie. Here, en dan die konflik in Oekraïne. Here Jesus, U is die vredevors. En die afgelope tyd, in my stilte tyd, voel dit vir my asof U elke keer hierdie tekste vir my gee wat sê, U is die God wat oorloë beëindig. U beëindig oorloë, U beëindig oorloë. Here Jesus, en dis net U wat daai oorlog kan beëindig. En ek bid, Here Jesus, dat U sal ingryp. Ek bid vir elke persoon in Rusland en vir mense in Oekraïne. Ek bid, Here, dat die waarheid regtig sal seëvier en dat die waarheid mense sal vrymaak. Ek bid, Here, vir U beskerming. Ek bid vir elkeen wat bang is en onseker is en wat tans baie nood beleef, dat hulle regtig U voorsiening sal beleef, dat hulle getuienisse sal lewer van U goedheid. Ja, Here, ons staan steeds op U goedheid, omdat ons dit nie kan verdien nie. Dankie dat U vir ons so goed is, en dat U vir ons sorg, en dankie vir elkeen van 'n groot groep mense, wat elke oggend saam so vergader rondom U woord, en dat ons dit kan doen in die naam van Jesus Christus. Ons loof en ons prys U naam. Amen. Julle moet 'n goeie dag hê.